Yes, ouens, met elke dat rapport wat erin zo. Je willen zeggen, geluk die wat geslagen, doet allemaal geslagen. Je willen zeggen, het laatste dat we met elkaar gezien was in de school en dan had ik elkaar wel lang dit zien. En ik maar net zeggen, ouens, we moeten samen samen staan met elkaar. En zo, ouens, hoe ik daar gewoon, zijn naam wacht man, zie je ik wil een beroep zo. Ja. Ja, 3 jaar is mijn man. Gracias was ik begin. Hoe is kort die einde? Soos ek hier skryf is trane in my oor. Ek kan nie jappie, want dit is die liefde wat ek vir julle het. Nou guys, sit maar julle het my bek. Ons is sat het op die trip, hoor die tekst op die map. A friendship that never dies, till the end we ride. We die, we high. You my nigga, and they don't know why. Ja, die is een brief van my broers, een brief wat ek kan hulle gee. Van die is een memory van die Horitax remedy. Julle broers is altijd in my mind, no matter what, no matter the time. En al gaan ons allemaal nou split. Remember the days op die beat sal spit. Uit die klas was ons uitgesit, ons lag vir ons eie domkak. Niemand sal verstaan nie van vir ons was het van nie. Ons kan maar hulle kan nie staan nie. Julle beteken alles op 'n dag wat ek just is as julle daar. Julle sit 'n smile op my face, die teachers op ons case. En dankie vir alles, Ethan, remember my, I just stand with colors. Ja.